Goeiemôre, dit is Woensdag. Vanoggend lees ons saam uit die boodskap soos gebring deur ons kerk in Suid-Afrika se hoofsekretaris, een van die nasionale vier amptenare, en hy praat oor die gedagte van hernie die krag van jou geloof. Lees dit, bestudeer dit, kyk na die teksverse en mag dit vir jou tot groot seën wees.